Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is in die kombuis saam met chef Aiden Pienaar. Hoe gaan dit vanmôre? Ja, dit gaan baie goed. Dis lekker. Want hoor, is Vrydag. Hoe daar aan Dit is natuurlik. Dis lekker, is lekker. Aiden, ek het nou verwag dat jy weer 'n spread van goed hier gaan neersit, maar hier het jy nou iets neersit voor ons op die tafel wat vir my lyk soos die hemel. Minimalisties, maar die hemel. Ja. So dit is my gunsteling pudding. Pudding. Ja, pudding. Dessert, pudding. Tiramisu, Italiaanse pudding. Dit is vir my die toppunt van lekkerheid. Regtig? Dit is vir my soos as ek ooit op my last meal is. Tiramisu. Gebakte pudding? Not so much. Nee. Wel, dit vat soos letterlik 5 minute om bymekaar te sit. Tradisioneel tiramisu het soos 'n gekookte custard met eier. Hierdie is eierloos. Okay. So dis baie gou. Dis vegetarian as jy obviously as jy nou die room doen, maar daar's die eier in nie. Daar's die eier in nie. Ja. Nou maar verduidelik vir ons hierdie spesiale tiramisu van jou, die vinnige. Okay. So geklitste room, mascarpone met versiersuiker. Mascarpone kaas. Ja. En dan vingerkoekies. Ja, daai boudoir beskuitjies. Ja. En dan hier het ons lekker sterk koffie. Okay, hierdie een is, hy het nie brandewyn in nie, maar jy kan brandewyn insit. Is dit? Jy mag my maar. Aarde, regtig. So ek het die koffie ekstra sterk gemaak, okay, maar as jy brandewyn insit, dan kan jy hom bietjie flouer maak. Okay. So Pierre, ek gaan vir jou vra om hierdie bietjie meer te klits. Okay, hier het ons mascarpone en versiersuiker. Okay. Dit is maar nou net om hom bietjie soet te vat, soet te maak. Okay. Mascarpone en suiker, en dan verroom jy hom. Ja, basically jy gaan hom nou net mash. Okay. En dan wanneer dit reg is, ek maak hierdie net platter. Nee, dit is fyn. Gaan ons hierdie in die mascarpone insit, want hy moet bietjie ligter word. Okay. Ja, dis perfek. Okay. Sien, hy was al half geklits. Ek het vir jou half geklits. Dis beginsel van my lewe. Ek sê altyd half geklits. Ja, sorry. Okay. Volgende ding, Pierre, ek gaan vir jou vra om net 'n bietjie soos halfte van dit hier in te sit. Okay. Nou die room, dis waar jy regtig kreatief kan word. Jy kan die room flavor met soos vanilla. Perfek. Perfek. So. Okay. So ons gaan hom amper nou net prepare wat Ek mos net so bietjie. Jy like mos daai. Ja, maar. Ja, sê. Okay, so ons sit halfte in. Okay, dan gaan ons doen 'n bietjie. Jy gaan, ja, you're really going to go to town. Okay. Want hierdie stap, jy hoef nie die lig in te hou nie. Na die tyd gaan ons die res insit en dan gaan jy hom infold. Okay. Wow. Ja. Okay, so, ja, dit is nou net om die mascarpone kaas net en ja, bietjie ligter te maak. Ja. Okay. Nou kan jy die res insit vir my asseblief, Pierre. Okay. Thanks. Okay, nou gaan ons hierdie gebruik, dis 'n silicone spatula. Ek is so bang die bak klits ook daarin. Dankie. Jy's 'n regte mens. Dankie hoor. Nee, is dood reg. Moet ek uitkrap of wat? Nee, is 100% net so. Daar sê. Okay, perfek. Dan mors ek weer. Liewe hemel. Pierre, gaan vir jou 'n bib bring. Jy moet vir my ekstra hande gee. Okay, so nou gaan ons hom net vou. Okay, ja. Want jy wil daai lig in die room inhou. Okay. So die eerste stap is net om die klonte uit te kry. Ja. Okay. Assai. So dit is die room. So hierdie is basically die tweede belangrikste ding van die hele resep, want dit is obviously die koekies wat ons in die koffie in gaan soak. Ja. Okay, en dan gaan ons dit opsit. Okay. So dis basically nou mooi lekker netjies. So hierdie is waar die eier gewoonlik inkom. Okay, maar hierdie een is eierloos. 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 Wat is die implikasie van die tekstuur van die ding? Daar is nie. Nee. Ja, dis die magic van hierdie resep. Want die mascarpone is lekker, hy's creamy en die room is lekker sag. En ja. Daar is jou antwoord. Ah, sê. Moenie weer vra nie, Pierre. Okay, ons gaan dit aan die kant sit. Ja. Okay, so lady fingers, finger biscuits, boudoir biscuits, you name it. Okay, so hierdie biscuits is die enigste een wat jy regtig kan gebruik, okay? Ja, daar is sulke ander cheapietjies. Ja. Maar jy moet daai blou pakkies maar die een. Maar die hele ding is hy absorbeer baie gou. So ja. Sit hom in. As jy nou al van hulle in jou koffie probeer druk terwyl jy koffie drink, dan weet jy. Soos 3 sekondes. Maar daai is al klaar te lank. Nee, is al. Ek het hom gister gemaak, nê, en ek het Okay, dis koue koffie nou. Ja, dis koud. So ek gaan ook hier so verskriklik vinnig deurgaan. En ek meen jy kan hom soak so lank as wat jy wil, maar ek like dit hom nie as hy te crispy is nie, verstaan jy? Jy wil hom papper hê? Ja, ek like hom 'n bietjie van 'n pap besigheid. Okay. So hierdie is basically nou net soos vir 2 mense of maybe 1, ek weet nie. Hoe kyk jy vir my as jy dit sê? Jy het so 'n bietjie van 'n idee dat hierdie vir my 'n halwe porsie pudding is, nou ja. Perfect. Okay. So dis nou die Buddha biscuits of die lady fingers wat in die Eintlik moet ek, jy gaan 'n laag pak. Nee. So party mense sal nou in 'n glas sit, dan sal jy hom soos layer, soos 'n bietjie van 'n koekie room, koekie room, koekie room, koekie room, jy weet. En dan op die ou ende sit jy 'n bietjie cocoa op. Hierdie is nou net soos amper as jy na 'n restaurant toe gaan en hulle doen dit soos tableside aan die kant, soos live. Dis hoe hulle dit sal doen. Hom is lekker as jy vir jou gaste by die huis het, maak dit so. Maak dis vir elkeen 'n maklik. Afsonderlike porsie. Behalwe as jy baie om te doen, dan moet jy maar, jy weet, in Dan die kry jy jou glas. man om dit te doen. Hy moet ophou staan en kuier. Of dit. Of kry die mense om self dit te bou. Ah, so. Okay. So hier is weer eens ons mascarpone en ons room. Ek gaan net bietjie normale room insit. Gewone room, ongeklitste room sit. Want hy moet net bietjie meer loperig wees. Okay. Okay. So. Jy sal sien hy kom amper by mekaar. Okay. As dit lyk asof hy botter in gaan verander, sit net bietjie meer room in, want dit kan gebeur. Okay, as die ratio bietjie uit is. Alright. Okay. So net so bietjie meer. Ooh, hierdie is nie iemand met cholesterolprobleme Nee, definitief se ideale nie. Dus nie. Nee, maar dis mense wat like van kos hierdie. Okay, sien jy? Hy is amper, in Engels sê ons drop off the spoon. Okay, net so. Okay. Nou, die Buddha biscuits. Ons draai die mooi kant vorentoe. As hy. Daar sê vir die kamera, check daar. Okay. En daar. Dan oor. Okay. Ek love jou konsentrasie, Pierre. Aiden, hierdie is net waardering. Ek staan hier en dis meesterswerk. As hy. Okay. So ek like om 'n bietjie soos 'n bietjie van 'n extra touch te gee. Ek gaan net so. Jy sal sien wat dit doen as ek nou die cocoa opsit, okay? Dan Hier kom die kakao. kakao. Ja, Kakao. kakao poeier. As hy. Okay, ek het hom bietjie. Daar's altyd bietjie van 'n foelie. Ja, ek voel nie. Maar jy het nie die folie afgetrek nie. Nee, ek het hom net gepuncture met 'n soos 'n naald. O, okay, of 'n paperclip tipe van ding, ja. As jy nou nie 'n sieve het nie, dan Ja. doen dit. Okay. Okay. En die kakao is 'n moet. Jy moet 'n baie goeie kakao gebruik. Lekker bitter. Okay. Julle, Dankie, Aiden. dis hy. Oh, nou, wel. Ek dink ek het okay, ek het Nee, hier is 'n lepel, is 'n vuil lepel wat ek een kant gehou het as Okay, prins. ek het ook 'n vuil lepel. Okay. Okay. So ja, daai bietjie van 'n, jy weet, van 'n dab. Gaan jy vir ons breek? Breek hom vir Ja, okay, moet ek hom breek? ons. Vat sommer die roomlepel. Hoekom ek? Vat die roomlepel, wys vir ons. Okay. Okay, sien. Jy sien, jy hou van 'n harde beskuitjie, het jy gesê, né? En daar is dit. Dis hy. Kyk net hoe mooi is die binnekant. Nou. Okay, julle. Liewe hemel, dis te groot, dis televisie. Ek het gewens jy gaan vir dit. Ek sal. Ek gaan nie. Moet ek jou voer? Ons is nou klaar uit tyd uit. So ons gaan ongelukkig moet sny. Jammer julle, ons is klaar. Sê bye bye vir die mense. Cheers julle, bye bye. Lekker naweek.